Goeienaand julle almal, baie baie welkom. Oh, wat 'n voorreg. Ons gaan so lekker kuier vanaand. Ek wil net gou seker maak, kan julle my hoor? Werk my klank? Jy. Mary Ann sê my klank werk en Karin en Darlene, so julle kan my hoor. Baie baie welkom. Ons het 'n baie interessante aand vanaand saam met Marika Ellis. En ons tema vanaand is alles het verander. Alles het verander. Marika se dogtertjie het vir haar 'n vraag gevra. Sy het gesê, "Mamma, hoekom werk mamma die heeltyd en hoekom gaan ons nooit iewers heen nie?" En daai vraag het alles verander. En Marika gaan vanaand self haar storie vir julle vertel. Maar vir die van julle, as dit jou eerste keer hier by ons is, baie welkom. Jy is by die A-span. Nou die A-span is net 'n gewone klomp Afrikaanse mense hier in Suid-Afrika wat met zero ondervinding begin het om dollars te verdien aanlyn. En ons het 'n digitale familie geword. Ons kuier almal aanlyn oor en weer en weet jy hoe lekker is dit, want jy ontdek splinternuwe vriende. As jy jou week kry, dan het jy 'n nuwe maatjie gemaak in Katoo of in die Kaap of onder in Oos-London ergens. Dit is fantasties. So, wat ons doen is, wanneer ons altyd 'n aand soos hierdie begin, ons kuier elke maandag aand saam, dan het ons opleiding vir al die bemarkers wat al baie geld verdien, en elke donderdag aand het ons so 'n gratis klas vir beginners soos hierdie ene, en ons bid altyd saam. Weet jy hoekom? Want ons weet, ons het Vader brood nodig in ons lewens. So voordat ons verder gaan, kom ons bid net gou-gou saam. Kom sluit gou ons oë. Dankie Abba Vader vir die wonderlike voorreg om alweer saam te kuier vanaand. Vader, dankie vir die internet, dankie vir tegnologie. Dankie Vader vir die wêreld wat besig is om te verander en vir die feit dat ons dollars kan verdien hier in Suid-Afrika. Vader, U is die bron en ons kom vanaand na U toe en sê Vader, sonder U werk niks nie. U is die beste besigheidsman wat daar is en ons kom vra vanaand dat U asseblief vir ons sal wysheid en insig gee sodat elkeen van ons wat vanaand kyk sal weet wat U wil is vir ons lewens. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy julle, nou kan ons verder kuier. So, kom ons gesels gou oor geldsaake, want dis hoekom ons hier is, nê? Die gemiddelde formele salaris in Suid-Afrika is blykbaar ongeveer R30 000 'n maand, maar baie mense kom met soveel minder as dit oor die weg, want hulle het nie 'n ander keuse nie. Ek het eergisteroggend met 'n vroutjie gepraat wat R8000 'n maand verdien. Oh my word, 8000. En ek sê vir haar, hoe kom jy uit daarmee? Sy sê, ek kom nie uit daarmee nie, ek kan nie. Want en my kinders kry baie swaar. So miljoene mense leef op baie minder as dit en dis moeilik in Suid-Afrika vandag, inteendeel reg oor die wêreld. So, weet julle wat is die lokval? Ons glo ons moet net aanvaar hoe dit is. Ons moet net aanvaar hoe dit is. Ons dink daar is nie 'n ander uitweg nie. En baie van ons gaan vir die res van ons lewe vir daai selfde bedrag geld werk, want die vroutjie wat ek mee gesels het, sy naam is Sandra. En sy sê vir my, Renet, ek het nie kwalifikasies nie. Ek bly in 'n baie klein dorpie. Ek werk vir R8000 'n maand, want dit is al wat ek kan kry. So, wat anders gaan ek doen? Ek gaan dankbaar wees vir hierdie R8000 en ek gaan die beste maak van 'n slegte saak. Sy sê, ek bak beskuit, ek bak allerlei goed en ek probeer dit ook verkoop vir 'n ekstra geldjie, maar dis baie min. So, wat is jou opsies? Baie van ons voel vasgevang in so 'n situasie en ek was daar vir baie jare. So, my naam is Renet, ons is in Limpopo en ek stalleer perde en vir baie jare lank was ek heeltyd op die broodlyn. 'n Salaris ontvang, maar ek kon nooit uitkom daarmee nie. So, ons baie keer aanvaar ons dit. Dit is nou my prentjie en dis die lokval. So, ons leef van salaris tot salaris en ons dink dit is hoe dit gaan wees en is al opsie wat daar is. Ons dink ons is te oud om iets nuuts te leer. Ons dink baie keer, ek is nie tegnies genoeg nie. Hierdie was presies my gedagtes. Ek is nie tegnies genoeg nie. Ek is 'n plaaskind. Ek weet niks van tegnologie of die aanlyn wêreld af nie. En ek het ook gedink is te laat vir my. In my geval word ek 52. Ek is nie so oud nie, maar ek het nie groot geword met tegnologie nie. So dit is vir my Grieks. En baie keer dink ons, ek kan dit nie doen nie. Ek sal dit nie reg kry nie. Dit is nie vir my nie. En dis presies die lokval of die struik waarin ons trap. En dan bly ons omstandighede presies dieselfde. So en dan die volgende ding is, ek sê vir myself, ek het nie tyd om nog geld te maak nie. As jy van 7:30, baie mense, die een vroutjie wat ek ook mee gepraat het, sy werk van 7:30 in die oggend tot partykeer 6:00 in die aande toe. En dan is 'n ou so vas, jy's moeg en jy voel ek het nie tyd om nog geld te maak nie. Ek gaan nou, ek is vas net daar. So die wêreld het verander, julle. Hier kom 'n stukkie goeie nuus vir jou vanaand. Jy is op die regte plek, want die wêreld het verander en dis nou makliker as ooit vantevore en veiliger om inkomste te verdien aanlyn. Jy gaan baie goeie nuus kry vanaand. So julle, my bril het gebreek en daar gaan ek nou my backup bril gou gebruik. Hierdie is nie 'n lekker een nie, maar kom ons werk met hom. So jy kan 'n produk bemark reg oor die wêreld van jou selfoon af. Jy het 'n selfoon, 'n rekenaar en Wi-Fi nodig. Dis al. En nou is jy nie meer beperk tot jou dorp nie. Jy het die wêreld as jou speelveld. Nou in my wildste drome het ek nooit gedink ek, wat 'n plaastannie is en perde stalleer, gaan van my selfoon af 'n produk met 'n dollar price tag op bemark reg oor die wêreld nie. Oh my word. En dis wat ons vanaand vir jou gaan wys en hierdie is regtig lewensveranderend. So ja, jy kan 'n produk reg oor die wêreld bemark en raai wat, jy kan in dollar betaal word en dit kom deur op jou selfoon. Meeste van die werk gaan jy van jou selfoon af doen. Jy gaan jou proof of payment ook kry op jou selfoon. Hierdie was 'n $191, dit was 'n $200 wat vir my ingekom het, wat ek hier opgesit het, wat op PayPal deurgekom het. So, drie goed wat jy nodig het is jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis al wat jy nodig het. So jy wil nie by 'n piramideskema betrokke raak nie. Jy wil nie 'n maatskappy met jou betaal nie, want nou-nou betaal hulle jou nie. Jy wil nie net 'n persentasie kommissie verdien nie. Jy wil nie meer 8 ure 'n dag of 'n ekstra 8 ure moet werk elke dag nie. Jy wil minder werk en jy wil iets doen wat nie te moeilik is nie. Is ek reg? Jy's op die regte pad. Wat jy wil hê, is jy soek iets wat beginnervriendelik is, minder van jou tyd gaan vat, wat risikovry is. Jy wil nie geld verloor nie, want dalk het jy al klaar geld verloor. Die goeie nuus is jy kan nie hier geld verloor nie. Jy wil nie uitgawes hê nie. Jy gaan geen maandelikse uitgawes hê vir hierdie nie. Jy wil 100% profijt verdien. Jy wil jouself betaal. Jy wil nie hê iemand anders moet dit doen nie, want ons wil nie ander mense vertrou nie. Jy wil in beheer wees van jou geldsake en jy wil werk wanneer jy wil. Wie hoe lekker is dit wanneer jy op 'n Vrydag besluit, vandag gaan ek glad nie werk nie. En jy vat die hele dag af, want sommer jy's nie lus om vandag te werk nie. En dan kry jy nou nog $300 betaling ook nog vir die dag, maar jy het niks gewerk nie. Dit is hoe oulik hierdie is. Jy gaan besluit wanneer jy wil werk en jy werk net 2 ure 'n dag as jy wil, of meer, jy kan kies. So, kyk gou hierdie twee prentjies. Die lokval waarin ons trap is, ons is vas aan daai een salaris, daai een inkomstestroom en ons dink ek is te oud, ek is nie tegnies nie, dis te laat vir my, ek gaan dit nie regkry nie. Maar aan die ander kant, hier is die waarheid. As jy jou eie besigheid kan begin aanlyn, het jy nie uitgawes nie en jy het nie risiko nie. Dis wanneer jy eienaarskap neem en dan gaan jy nooit weer vir 'n baas werk nie. Jy gaan vrykom. Jy kan verskeie inkomstestrome bou. En digitale bemarking is eintlik so maklik en dis leerbaar. En as jy die regte stelsel het, dan kan jy jou inkomste vermenigvuldig, meer keuses en meer tyd vir jou familie. Want as jy 'n stelsel het wat vir jou kan werk 24/7, dan gaan jy vry wees om minder te werk, meer tyd te hê, meer geld te maak en meer tyd saam met jou familie te spandeer. So vanaand gaan ons gou net 'n nuwe prentjie vir jou skets. Nou Michelle O'Neil het in 2023 het sy 'n stelsel gekies wat geskep wat vir mense 'n eenvoudige stap-vir-stap proses leer. Dis 'n 2 ure werksdag wat so maklik is omdat dit geautomatiseer is. Dis 61 000 mense reg oor die wêreld wat hierdie doen, wat dit al klaar gebruik en hulle het dit al klaar getoets. So jy hoef nie bekommerd te wees of hierdie werk nie, dis klaar gedoen, dis klaar getoets. En 8000 van ons in Suid-Afrika maak dollars met hierdie stelsel. En in die 30 van hulle het al oor R1 miljoen in inkomste gegenereer en vanaand gaan ons jou voorstel aan Marika Ellis en sy is so naby soos 'n haarbreedte. van haar eerste R1 miljoen in inkomste. Ons gaan nou-nou vir haar vra, sy moet vir ons vertel. Hiermee bou jy jou drome en jy bou jou familie. En dit was Michelle se droom toe sy hierdie stelsel geskep het. Sy wou gehad het dat families reg oor die wêreld die kans kan kry om minder druk te ervaar en meer inkomste strome te skep in plaas van om net te wag vir een salaris op maandeinde. So die digitale wêreld is besig om te ontplof. Het julle gesien, almal is op hulle selfoon, 'n selfoon, Wi-Fi of 'n tablet, nê? Nee? En Michelle noem dit the wave, die golf is hier. So die global e-learning en digital product economy is besig om te ontplof. Dis 'n 420 biljoen dollar industrie nou hierdie jaar en teen 2030, net 4 jaar van nou af, gaan dit 'n 1.2 triljoen dollar industrie wees. Hoekom? Dis maklik. Dis maklik, dis eenvoudig, dit is risikovry, jy het nie uitgawes nie. So al hoe meer families begin hierdie stelsels en hierdie industrie te gebruik om finansiëel vry te kom, nê? Nee? Want nou hoef ek nie meer in 'n kantoor te gaan sit van 8 tot 5 nie. Ek kan van my selfoon af meer geld verdien as wat ek in die ou tyd verdien het. So alles verander wanneer jy hierdie reg kry. En ek wil julle gou voorstel aan 'n amazing vrou. So ons het in ons digitale familie het ons vir Marike Ellis. Nou sy's nogals famous in ons klaskamer, want sy het vir haar verskeie inkomste strome geskep en sy het nou nogals 'n tipe van 'n tech genius geword, want sy het al soveel websites opgestel dat sy nogals baie van ons bel vir Marika as ons raad nodig het. En ek wil haar gou aan julle voorstel om vir julle te kom verduidelik wat het met haar gebeur en wat doen sy met haar stelsel. Marika, is jy hierso? Hallo Renet, ek is hierso. Ek is so bly om vir jou te sien en kyk hoe mooi lyk jy. Ag, dankie. Marike, ek gaan totaal en al aan jou oorhandig. Sal jy jouself voorstel en dan net vir ons vertel van jou amazing story en daai supercool verduideliking wat jy het? Alles reg. Baie dankie, Renet, en goeienaand julle almal. Ek stem nie saam met Renet as sy sê ek is 'n bietjie famous nie. Ek is net 'n doodnormale mamma wat saam met almal 'n program volg. That's it. Maar dankie. So my naam is Marika, as julle my nog nie ontmoet het nie. Ek is 'n doodnormale mamma van Hartenbos. Ons is in 'n klein kusdorpie hier in die tuinroete van Suid-Afrika en ek is, ja, ek is 'n mamma van 2 onder 12 en 'n bonus mamma van 2 bo 20. En as julle my 2 jaar terug gesien het, sou julle nie nou die vrou gesien het wat hier sit nie. Ek was daai mamma wat 18 ure werksdae gewerk het in my eie aanlyn besigheid. Sorry, die rympie kom weer uit. In my eie besigheid, ek het meubels geverf vir 'n bedryf. Ek het voor dan het ek in corporate gewerk. Ek het my werk verloor met die pandemie en ek kon nie weer werk kry nie. En omdat my man op die H2A program gewerk het op daai stadium vir 7 jaar al, hy was 9 maande van die jaar was hy oorsee. So ek was die enigste ouer in die huis en ons kinders het van my hulle was afhanklik van my gewees om daar te kan wees. En toe ek my besigheid begin het, het ek nie besef ek gaan opeindig om 18 ure werksdae te werk nie. Dit was swaar fisiese werk. Ek moes vroue alleen swaar meubels optel. Ek het myself nie net emosioneel en psigies uitgeput nie. My liggaam het opgegee. Ek kan glad nie meer my hande gebruik nie. Verfkwaste val sommer net uit my hande uit. So as ek 'n koffiekoppie vashou, moet ek twee hande vashou. Ek kan nie meer werk nie. En ons kinders was net op 'n punt wat ons seentjie was permanent by spelterapeute, want hy kon dit nie hanteer dat sy pappa nooit by die huis is nie. Hy het daai leiding genodig gehad van sy pappa. En ons dogtertjie is gebore sonder haar pappa. Hy het in Amerika in 'n trekker gesit die dag wat sy gebore is. Hy het haar eers ontmoet toe sy 4 maande oud was op die lughawe. Sy het die laaste jaar wat hy oorsee gewerk het, het sy elke liewe aand vir daai 9 maande het sy gehuil met slaaptyd, want haar pappa was nog nooit by haar verjaarsdag nie. En daai goedjies, dit bou op en dit bou op, maar ons lewe in so 'n wêreld dat, ja, ons sien nie 'n uitweg uit dit uit nie. Ons het net 'n 5 jaar plan gehad en ons het eventually gedraai by 7, 8 jaar. En ek het goed gaan soek aanlyn om te gaan doen, want my inkomste was nie genoeg nie. Ek was nog steeds afhanklik van my man se inkomste, wat ek as vrou nie van hou nie. Ek wil onafhanklik wees. So My inkomste was nie genoeg nie en ek het nog steeds afhanklik gewees van my man se inkomste. So ek het goed gaan soek. Ek het die surveys gedoen. Ek het die games probeer speel wat nou vir jou dollartjies beloof. Ek het die video advertensies gekyk wat jy moet elke keer betaal om te upgrade. Ek het soveel tyd en geld verloor in goed wat nie gewerk het nie. Laat ek het al my geloof verloor. Ek was te bang vir kripto en ek was te bang vir trading, want ek het in die eerste plek nie geld gehad om in te sit om te verloor nie. So en omdat ek die goedjies gedoen het, het my selfoon, ons het mos slimfone deesdae, het my selfoon opgetel ek is in aanlyn inkomste in. Ek stel belang daarin. So my sosiale media het dit begin optel en hy het vir my mammas begin wys op Facebook laat ek wil 'n inkomste aanlyn genereer en die mammas het vir my presies gesê wat hulle doen. Ek het uitgereik na die een mamma toe. Ek was die grootste skeptiese persoon gewees. Ek het op hierdie een ouetjie afgekom wat ook H2A gewerk het, wat dit begin doen het, en hy het binne 'n paar weke het hy sy tasse gepak en teruggekom huis toe. Hulle het so goed gedoen. Hy en sy verloofde doen dit nou voltyds en hulle doen so goed. Hulle het al multimiljoene verdien. En ja, so ek het die videoetjies vir my man aangestuur en hy was skepties, maar en ek wou hom nie vra vir die geld om te begin nie. So ek het my boetie gevra om te begin. En die dag toe ek begin het, het ek minus R7 in my bankrekening gehad. So die oomblik toe daai geldjies van my boetie in my bankrekening geland het, toe het ek begin. Ek het nie eers dwars gekyk nie. Ek was verskriklik bang geweest. Ek is 'n introvert. Ek kan nie Wi-Fi aan ons tienerseun verkoop nie. Nou nog nie. Ek het nie daai gawe nie. Ek kan nie dit doen nie. Maar tog sê ek hierdie baie nederig. En elke keer as ek hieroor praat, raak ek emosioneel. Ek sê dit laat dit julle kan besef wat moontlik is wanneer julle kyk na nuwe geleenthede en 'n brawe stap vat na die onbekende. Want dit is eintlik heel eenvoudig en ek gaan vanaand vir julle fisies hier wys. Ek het produkte hier langs my, ek gaan vir julle fisies wys hoe werk dit. Ek het nou my sommetjies gemaak, ek staan R17 800 van my eerste miljoen af onder 2 jaar. Dit gaan nie oor die geld nie, dit gaan oor ons het H2A begin omdat my man nie genoeg inkomste kon verdien in ons klein dorpie nie. My inkomste was nie genoeg nie. Ons het as gesin nie uitgekom met ons inkomste nie. Dis al uitweg wat ons gesien het. En dit het ons gesin gebreek. Ons kon nie meer so aangaan nie. So hierdie inkomste het my man teruggebring. Hy is ons tweede jaar by die huis. Ons het ons gesin saam. Ons kinders floreer. Hulle doen goed op skool. Hulle is emosioneel weer waar hulle moet wees. Ek het my besigheid al 6 weke nadat ek begin het my besigheid sy deure toegemaak. Ek verf glad nie meer nie. Ek doen hierdie voltyds en ek hou my man by die huis, ek hou ons gesin bymekaar. Ons het ons adres al verander van 8 jaar in 'n baksteenmuur vaskyk vir 'n uitsig na 'n see uitsig. Ek is in Hartenbos in Mosselbaai gebore. Ek het nog nooit in my lewe wat ons hier bly 'n see uitsig gehad nie. Ons het nou 'n see uitsig. Hierdie het ons hele lewe kom verander en dis soos Nadia se testimonial voor die klas gesê, dis nie 'n get rich quick scheme nie, maar as jy die bietjie effort insit wat die program vir jou verwag om in te sit en jy daag elke dag op en jy is bereid om 'n bietjie in te sit om jou gesin se lewe te verander, dan gaan dit verander. OK, dit gesê. Ons tema is die wêreld het verander. Nou, eerstens moet ek net gou-gou teruggaan. Die wêreld beweeg in die eras. So dit het begin met die landbou-era. Dit kom nou van Bybelse tyd af. So om 'n inkomste te genereer het in daai tye, moes jy fisies produkte, groente, vrugte geplant het. Jy moes dit water gegee het, dit moes gegroei het, jy moes dit geoes het, mark toe gevat het, gaan smous het en verkoop het om 'n inkomste te verdien. Toe gaan ons oor na die industriële era toe. Dit is toe alles verander het. Die fabrieke het ontstaan en mense het vir base, vir maatskappye begin werk, vir salarisse. Toe kom die informasie era, dis toe die internet ingekom het. Nou ek onthou nou nog toe die jaar 2000 gekom het, toe ons almal het geglo die wêreld gaan eindig. Dit is nou die einde. En ja, so dit het obviously, ons is nog hier, ons is veilig en dit het actually net soveel. Groter gegroei as wat ons ooit kon gedink het. Maar die informasie era is toe die internet ontstaan het en kennis het skielik begin waarde kry. Daar's aanlyn kursusse, universiteite het aanlyn begin gaan. My broer het destyds, die ou toppie is al amper 50, maar destyds het hy by Intech College grafiese ontwerp geswat deur die pos. So daai was voor tegnologiese tyd. In die informasie era kon jy aanlyn begin studeer het. E-books het ontwikkel. Jou musiek wat jy luister op jou selfoon, op Spotify, al daai goedjies het begin ontwikkel. Nou vandag se dae het ons oorbeweeg in die digitale era, sorry. So wie van julle, as julle gaan kyk onder op julle toolbar, is daar 'n handjie wat julle kan opsteek. Ek gaan vir julle 'n vraagie vra en as die vraag nee is, steek vir my julle hand op. Gaan julle nog elke week in na 'n bank toe om julle banksaake te hanteer? Kyk. Kan julle julle inkopies net doen as julle in die kar klim en Checkers toe ry? Daar's 'n app vir dit. Okay? Julle banking het 'n app, julle inkopies, julle groceries het 'n app. Ek ken ons Checkers 60 drywers al op die naam, so baie gebruik ek hulle. Wie van julle het al ooit, okay, nou is dit 'n ja antwoord. Wie van julle het al ooit 'n Uber gebruik? Ek het nog persoonlik, maar ek weet van mense wat het. Kyk, jy bestel 'n kar en 'n drywer om jou te kom haal via 'n app. Netflix, wie van julle het Netflix op julle selfone, op julle televisies? Die wêreld is digitaal. Netflix is ook 'n digitale produk. So 'n digitale produk beteken jy kry iets, jy betaal vir iets en jy kry waarde daaruit, jy kry 'n diens daaruit. So dit is die era waarin ons nou tans lewe. So ek gaan nou vir julle verduidelik die produk wat ons aankoop en weer kan herverkoop. Die verskil tussen 'n digitale produk en 'n fisiese produk. 'n Digitale produk is iets wat jy nie kan vashou nie, okay? Dis digitaal, dis op jou foon, dis op 'n laptop, jy kan dit nie fisies vashou nie. Nou, ons koop 'n produk aan, 'n digitale produk, een keer omdat hy klaar geskep is, okay? So, hy is klaar bewys om te werk, hy is al klaar vir die afgelope paar jaar in die aanlyn spasie. Hy werk, hy is hoog in aanvraag, mense koop ons soetkoek wêreldwyd. Nou, ons kry 'n lisensie sodra ons daai produk koop, wat saam met 'n hele stelsel kom, soos 'n besigheid in 'n boks, soos 'n franchise basies. Jy kry 'n lisensie om hom weer te kan herverkoop as jou eie vir 'n 100% wins in jou eie aanlyn besigheid. So, dit is nie soos 'n fisiese produk nie. Nou, baie mense verstaan nie hierdie konsep nie. Nou, as hier mense is wat op die webinar is vanaand, wat al by my uitgekom het en vir my gevra het, of die stelling gemaak het, want daar's baie miskonsepsies al buite, so, okay, so jy koop nou net 'n program om hom te kan herverkoop. Dis glad nie hoe dit werk nie. Tiger Brands, of Spar, ekskuus, Spar sal nou sê nou maar hulle oudspap by Tiger Brands aankoop. Tiger Brands is die fabriek, die vervaardiger van Tiger Oats. Goed, Spar koop hulle oats by Tiger Brands aan, hulle sit dit op 'n trok, hulle betaal vervoer, hulle betaal die trok om dit te kom aflewer by hulle. Dit kom by Spar aan, hulle sit dit 'n markup op, klein persentasie wins op, hulle sit dit op hulle rakke en hulle herverkoop Tiger Brands se produk. Kyk, dis 'n fisiese produk. Nou raak dit uitverkoop. Daar's nie meer Tiger Oats op die rakke nie. Mense soek Tiger Oats, want dis gesond. Weer, nou moet hulle weer gaan aankoop en hulle moet dit weer vervoer, weer 'n markup opsit, op die rakke sit en dit verkoop. Hulle moet die heeltyd restock vir 'n klein persentasie met baie uitgawes. Hulle het personeel om te betaal. Hulle het huur om te betaal, hulle het elektrisiteit, hulle het Allerhande uitgawes in hulle besigheid. Op die ou einde van die dag moet hulle harder werk om groter inkomste in te bring. Nou, wat die program vir jou bied, is nie net 'n program om te koop en te herverkoop nie. Ons kry 'n ready-made produk. Ekskuus. Nou moet ek eers mooi dink hoe om. Ons kry 'n ready-made produk. Kyk, hierdie is 'n pasta slaai. Ek weet nie of julle mooi kan sien nie. Ek koop die gewoonlik as ons braai, want braai is my afaand. My man braai, ek maak braaibroodjies vinnig en ek kry 'n slaaitjie klaar gemaak. So as jy 'n digitale produk het wat klaar opgestel is, kry jy die kennis daarin om jou eie produkte te create. So op 'n rak gaan jy pasta kry. Dis jou produk. Ons gaan jou green peppers kry. Dis jou produk. En dan gaan jy jou mayonnaise kry. Jy gaan al die bestanddele kry. En dan gaan jy leer hoe om 'n ready-made product of jou eie produk te create en te kan herverkoop. So jou program wat jy koop, kry jy die herverkoopregte op. Jy koop hom een keer, want hy's digitaal. Jy sit nie 'n klein markup op nie. Jy kan hom verkoop vir 'n 100% wins. So daar's geen klein persentasietjie nie. Jy het geen uitgawes nie, want dit is digitaal. Hy's klaar geskep, hy's op jou foon, op jou webwerf. As iemand hom koop, dan word hy afgelewer in hulle inbox en jy het geen shipping nie. Jy het nie personeel om te betaal nie. Jy het nie huurspasie om te betaal nie en jy het nie 'n klein persentasie markup nie. So die program gee ook vir jou die kennis om hierdie produkkies saam te sit en iets saam te smelt basies en jou eie produkte te create. Ons leer vir jou terwyl jy 'n inkomste verdien met die lisensie waar jy 100% wins verdien, om nou vir jou 'n uitweg te gee vir jou situasie waar jy nou is, om nou 'n inkomste te verdien met die program se herverkoop. Gee ons vir jou die kennis in die program om jou eie programme te create, om jou eie digitale produkte te create, om jou eie kursusse te skep. Jogg, dit maak die hele internetwêreld vir jou oop. Dit leer vir jou van UGC brand deals, dit leer van jou affiliate marketing, letterlik alles. Daar's soveel plekke op die internet waar jy inkomste kan trek van wat jy nie hoef te create nie. Jy moet net weet waar om te gaan soek. Die program leer dit alles vir jou. So nou is ek deel van my storie af. Ekskuus julle, ek het gou weer my dinge se uitkom. Okay, dis wat ek wou sê, ekskuus. Sodra jy 'n produk het wat iemand se probleem oplos, gaan jy sukses sien. So as jy soos hierdie pasta slaai los vir my elke naweek 'n probleem op. Ek wil nie meer kos maak nie. Ek is moeg naweek se kos maak. Ek's moeg. Ek gaan koop 'n slaai. Dit los my probleem op. Spar maak geld. Ek is happy. Ek rus vir die aand en almal is happy. Hulle magies is vol. Dis 'n probleem wat opgelos is. Die program leer vir jou hoe om 'n ander inkomste te skep terwyl jy nou 'n inkomste verdien. So it's a earn while you learn system. Okay? So hoe kan ek dit nou verduidelik? Julle daar vries, ekskuus, ek is 'n introvert en ek praat nie eintlik baie nie, so bear with me. So daar skop ek nou heeltemal van my storie af, julle. Ek is so jammer. O, dis wat ek wou sê. Die wêreldwye probleem wat daar is deesdae, is almal sukkel onder die ekonomie. Almal soek 'n ekstra inkomste aanlyn. Hulle sien dis moontlik. Hulle sien op social media mense maak geld aanlyn. Hulle is op soek daarna. Hulle het honderde Google tabs oop. Hulle het honderde YouTube tabs oop. Hulle soek, maar hulle weet nie waar om te vat nie. Hulle weet nie waar om te los nie. Hulle weet nie wat werk nie. Hulle weet nie wat werk nie. En dan gee hulle op. So hierdie program is gebore in die tyd van COVID waar almal by die huis gaan sit het en gaan soek het na daai inkomste. Dit vat al daai miljoene tabs wat jy oop het op soek na iets, vat dit vir jou saam. So wêreldwyd gee dit vir jou die oplossing. Dit gee vir jou die probleem, die produk. om mee te begin. Dit gee vir jou die stelsels, dit gee vir jou die websites, dit gee vir jou die lewenslange mentorship sodat jy nie maandelikse uitgawes het nie. Jy kry lewenslank opleiding. Soos wat die internet evolve, die training ook. So jy's die hele tyd op hoogte van wat verander aanlyn en wat kom by aanlyn. Al die veranderinge. So wêreldwyd kry almal die kennis hoe om hulle eie inkomste aanlyn te skep en dit los biljoene mense se probleem op. Dis hoekom die produk so hoog in aanvraag is. Education gaan nooit weggaan nie. Dit is daar al van die begin van tye af en dit gaan net groei. Julle kan die statistieke ook gaan Google. Die e-learning bedryf groei elke jaar met 60%. Dit is astronomies groot. En die program gee vir ons as beginners, gee dit vir ons die geleentheid om nou daarin te tree as beginners en nou hulle inkomste te begin verdien. So ja, dit is absoluut vir ons totaal en al life changing gewees en vir soveel ander mense in ons klaskamer. So ja, ek hoop dit het 'n bietjie verduidelik. Ek hoop nie ek het nou die mekaar verduidelik nie, maar dit is basies die verskil tussen wat ons het vir 'n 100% wins wat jy nooit hoef te restock nie as 'n beginpunt wat vir jou 'n onsaglike goeie inkomste kan gee teenoor 'n digitale, ag, 'n fisiese produk waar jy 'n klein persentasietjie moet kry. En ek het persoonlik, julle het nou agtergekom, ek verloor verskriklik vinnig tred. Ek hou nie daarvan om baie te praat nie. Ek kan nie verkope doen nie. Ek is 'n introvert, maar tog staan ek amper op R1 miljoen se inkomste. Ek het begin met geen kennis nie. Ek het begin bang, skepties, introvert. Ek was in 'n verskriklike diep gat gewees. Alles was teen my om te begin, maar tog die program het my so mooi gelei en die gemeenskap het my so mooi gelei dat ek kon nie faal nie. Dit was net daai een brawe stap gewees wat ek moes gevat het en ek is die Here so ontsaglik dankbaar dat ek dit gedoen het. Ja, so baie dankie. Dankie dat julle my geluister het en jammer vir die oponthoud. Jogg, Marika, baie baie dankie. Dankie vir daai uitstekende verduideliking. Wow. En dan ook baie baie geluk met daai amper paar randjies, so haarbreedte weg van R1 miljoen af. Hoe voel jou hart? Jou hart loop seker oor. Renet, ek moet elke keer as ek dit spreek of selfs daaraan dink, ek moet 'n knop weg. Ek het vanoggend ek vir jou laat weet het ek in trane uitgebars. Dit is net nog, as ek dink waar ek was, waar ek gemiddeld R5000 'n maand ingebring het. En toe ek begin het, het ek 'n doelwit gehad van ek wil net dit verdubbel. Ek wou net R5000 'n maand ekstra gehad het. Ek staan nou, dis 6 die 6 Augustus. Daar's 3 in ons huisgesin wat hierdie week verjaar. Ek hol rond soos 'n afkophoender. Dis kuiermense, dis chaos. Ek het vanmiddag weer voor die skoolhek gesit en wag vir Gabby om uit te kom. En toe kry ek weer 'n PayPal notification van $300 om vir my kind te wag. Ek was nie op die foon nie. Ek was besig om voor te berei vir vanaand. En ek staan op R43 000 op die 6de Augustus en die maand is nog baie ver. Ek doen nie verkope nie. Ek sit my 3 videoetjies uit. Ek doen nie eers meer so baie video's nie. Ek sit meestal images op en dit werk vir my, want ek is 'n introvert. Ek sukkel om video's te maak. Nou nog 22 maande later. So ja, nee, dit is onbeskryflik. Ja, dis amazing. Dis amazing. Die 6de Augustus en jy staan op 43 000. Daar's baie baie mense wat 'n maand lank gaan werk en nooit daai geld gaan sien nie. Ja, ons kan net sê dankie Abba Vader, dankie Abba Vader. Absoluut. Ja, baie baie dankie, Marika, vir hierdie kosbare storie. En dankie dat jy elke dag in ons klaskamer is, elke dag 'n stukkie skryf en almal inspireer in ons klaskamer. Jy's 'n inspirasie vir 'n nasie. Dankie, Renet, en dankie vir jou vir die klaskamer. Jou klaskamer was 'n game changer vir soveel Afrikaanssprekendes. Ek sê altyd Ek het begin in Engels, want die program is Engels, het ek gedink ek gaan moet, dis hoekom ek sê ek het as 'n idioot in die ander spasie ingekom. Ek het in Engels begin bemark, want die program was in Engels en ek kan nie Engels praat om my lewe te red nie. As ek my tenses uithol, dan hol almal vir die berge. So my video's het gesak aan die begin. Ek het regtig, dit was 'n rowwe start vir my gewees, maar die oomblik toe ek omskakel Afrikaans toe, het alles verander. So baie baie dankie daarvoor. Dis dankie, Marike, baie dankie. Sjoe, julle, kom ek deel gou my skerm en dan wys ek gou vir julle net die verskillende programme wat ons het en hoe dit werk. Marike het so mooi verduidelik. Ek gaan nou my skerm deel, net so 'n oomblik. Marike het so mooi vir ons verduidelik wat jy basies bemark en hoe dit werk. Ek gaan nou net gou vir julle 'n paar prentjies by dit sit. So dit wat Marike nou verduidelik het, is wat die Legacy Builder program vir jou kan doen. Dis die digitale produk wat Marike nou so deeglik verduidelik het, wat deur Michelle geskep is om families reg oor die wêreld vry te maak. En net soos sy gesê het, dis klaar getoets, dis klaar gedoen. Jy het net jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig om hierdie te doen. En weet jy wat? Hoor daar wat sê Marike, sy het altyd in die ou tyd haar vingers seer gewerk om meubels te verf vir R5000 'n maand. Nou is dit die 6de Augustus en sy staan klaar op R43 000 se inkomste in 6 dae. En dit was wat Michelle wou gehad het: bou jou droomlewe om jou familie. Marike is by haar huis, by haar kinders met 'n R43 000 op die 6de Augustus en dis jou droomlewe by jou huis, by jou familie. Dis presies hoekom Michelle hierdie stelsel geskep het. So dis 'n 2 ure werksdag opgedeel in kort sessies van jou selfoon af. Jy gaan jou rekenaar ook gebruik soms, maar meeste van die tyd jou selfoon. Nou, ek wil net gou vir julle 'n vraag vra. Karin Odendaal het nou die dag hierdie vraag in ons klaskamer gevra en toe hak dit by my vas. Waaraan werk jy elke dag? Jou droom of iemand anderster se droom? En dit is wat ek vir baie jare het ek tyd gemors omdat ek iemand anders se droom gebou het vir 'n piepklein salaris, terwyl ek eintlik my eie droom kon bou. Hier gaan jy jou eie droom bou, want dis jou eie besigheid. So dis 'n nuwe roete waar jy jou droom bou met 'n stelsel en vaardighede wat niemand ooit weer van jou af gaan wegvat nie, want dit gaan jou eie word. So, ah julle, en weet julle wat gebeur in familie se lewens wanneer jy hierdie reg kry? Dis 'n nuwe lewe. So in hierdie nuwe roete leer jy is jy kry 'n stelsel wat vir jou vaardighede gaan aanleer. Jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil, wat vir jou meer keuses gee en meer finansiële vryheid. Nou jy bemark hierdie stelsel, hierdie nuwe roete. Dit is wat jy bemark reg oor die wêreld aanlyn. Jy het geen ondervinding nodig nie, soos Marike gesê het, hierdie is vir beginners. Jy hoef niks te weet nie. Jy moet net kom deelneem saam met ons. So jy bemark 'n digitale produk, met ander woorde, wat al hierdie insluit. Dis 'n stelsel wat mense leer om ekstra inkomste strome te skep en vir hulle die risikovrye stelsel gee om dollars te verdien. Alles is klaar ingesluit en ek gaan nou die detail met jou deel. So wat doen jy wanneer jy hierdie stelsel bemark? Wel, jy help mense om ekstra inkomste strome te bou en jy word betaal vir dit. Elke keer as jy 'n stelsel verkoop, beteken dit daar's nog 'n huisgesin daar buitekant wat dit sal regkry om dollars te verdien. So jy skep werk vir 'n werklose Suid-Afrika basies. En jy leer nuwe vaardighede aan. Jy het dalk ook vaardighede wat jy kan outomatiseer. Jy gaan leer hoe om dit wat jy ook al klaar weet, so op te stel in die aanlyn wêreld dat jy nog ekstra inkomste met dit ook kan genereer. En jy gaan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Dis jou keuse. Ek het nou die dag met iemand gepraat wat vir hom al 14 inkomste strome geskep het aanlyn. 14, nê? Nee? So jy betaal jouself met 'n 100% profijt, soos Marika nou gesê het. Niemand betaal jou nie, jy betaal jouself en elke keer as jy 'n sale het met daai produk, kry jy 'n 100% profijt op dit. Dis net daai 2 ure werksdagplan wat jou in staat stel om per transaksie te verdien met hierdie stelsel wat klaar getoets is. Jy bemark hom reg oor die wêreld vanaf jou selfoon. En jou inkomste is nie meer beperk tot jou dorp nie. Nou ons bemark op TikTok, Instagram, Facebook, YouTube as jy wil. Jy kan selfs Pinterest ook gebruik. Maar vir hierdie apps betaal jy nie. So ons doen nooit paid ads nie. Ons doen gratis advertensies en skep gratis inhoud op die gratis platforms. En dis een van die redes hoekom jy nie 'n uitgawe het elke maand nie. En jy hoef nie jou gesig te wys nie. As jy voel jy wil nie, dan kan jy inhoud skep wat gesigloos is. Jy gaan leer hoe om dit te doen. Jy soek nie kliënte nie, jy kontak nie mense eerste nie. Hulle sal jou kontak. Dis baie interessant. So dis basies digitale bemarking sonder om kliënte te soek. Dankie tog, sonder om familie of vriende te nader, want dis 'n introvert se droom. So jy leer om kliënte te trek van reg oor die wêreld af. So jy gaan bemark. Toe ek begin het, het my familie nie eers mooi geweet wat doen ek nie. Hulle het net gesien, okay, Renet begin nou geld te maak, want sy spandeer geld, maar hulle het nie mooi verstaan wat doen ek nie, want ek wou nie op daai stadium dit met hulle bespreek nie. So jy gaan aan vreemde mense bemark reg oor die wêreld en hulle sal na jou toe kom. Jy leer om hulle aan te trek. En jy gaan al daai gratis apps gebruik wat tot jou beskikking is. Nou, hoekom verdien ons in dollar en nie in rand nie? Want jou produk, omdat dit internasionaal is, het 'n dollarprys op. In Suid-Afrika, hierdie ene is al 'n rukkie terug, was $1 op daai dag R17. Vandag is hy R16, so in die 30. Die dollar is altyd sterk en dis wat nou so lekker is. Nou ons bemark 5 verskillende produkte vanaf ons selfone. En die 5, ek gaan die 5 gou vir jou verduidelik. Die duurste ene is die $1400 program en hy is R23 000. Maar hier's die wonderlike ding. As jy hom verkoop op jou stelsel, maak jy amper R23 000 met een transaksie. Nou hierdie syfers is plus minus, omdat die dollar elke dag fluktueer. So ek gaan nou net in terme van plus minus syfers praat. So die eerste produk wat ek aan jou wil voorstel nou, wat jy kan bemark of verkoop, is hierdie ene. Nou imagine jy spandeer tyd saam met jou familie en jy kry 'n proof of payment en dis R23 000 wat jy gemaak het met een enkele transaksie. Dan is daar die $900 ene. Dis amper R15 000. Dan is daar die $600 ene. Dis amper R15 000 of R10 000 met een transaksie. Onthou nou, jy kan van enige plek af werk. Dan is daar die $300 ene. Dis amper R5000 met een transaksie, by die huis of net daar waar jy is. En dan is daar die kleintjie, die $100 een wat jy ook kan bemark en hy is omtrent R1600 met een enkele transaksie. Weet julle hoe lekker is dit as jy nou doen waarvan jy hou? En daai betaling kom deur, soos Marika nou gesê het, sy het haar dogtertjie by die skool gaan haal en terwyl sy dit doen, het sy $300 verdien. Dis amper R5000 om jou kind by die skool te gaan haal. Dis hoe hierdie werk. So die vryheid hiervan is, jy kan nou van enige plek af werk, want jou stelsel is aanlyn. Jy vat 2 ure 'n dag, vat jy een kant en jy sit 'n bietjie effort in en daar kom jou dollars in. Nou Mossie Fourie is hier in ons klaskamer. Sy het haar heel eerste $100 sale gemaak en sy sê, "Ek is so opgewonde en ek het vanaand my eerste perfekte kliënt gekry." Dan is daar Rochelle Brouwers. Kyk daar, sy sê nog 'n $300 sale. Dis hoekom ek elke dag sal opdaag. Nie net vir die inkomste nie, maar vir elke mamma en elke vrou wat moeg is om net te oorleef. Want onthou, jy bemark 'n stelsel aan mense wat hulle gaan gebruik om finansiëel vry te kom. So jy help nie net jou eie gesin nie, maar jy help ook ander families. En hierdie was 'n R5000 wat Rochelle gemaak het met een transaksie. Hier het Adinda, het sy R20 000 gemaak in 2 dae. Nou sy sê, "Wys asseblief vir my 'n ander werk waar jy slegs 2 ure 'n dag hoef te werk en dan maak jy R20 000 in 2 dae. Elke dag van vooraf dankbaar vir hierdie life-changing geleentheid. Dankie, liewe Vader, vir genade onbeskryflik groot." En dit is genade onbeskryflik groot. So kom ons gaan net gou weer daaroor. Marike het dit so mooi verduidelik, maar kom ons gaan gou nog een keer daaroor. So wat bemark jy nou eintlik? Jy bemark 'n stelsel wat mense leer om verskeie inkomstestrome te skep aanlyn en vir hulle die risikovrye stelsel gee om dollars te verdien in 2 ure elke dag. Alles is hier ingesluit, sonder om kliënte te soek of jou gesig te wys. So die eerste ding wat jy kry wanneer jy jou stelsel koop, is jou webwerf. Jou eie webwerf. Nou hy lyk omtrent so, daar's vyf verskillendes. Hierdie is die $1400 ene. Dit is jou eie webwerf. Jy koop jou eie w.adres op die internet. Jy sit jou foto in. En jy verskyn op daai website wanneer iemand dit oopmaak. Niemand kan dit van jou af wegvat nie. Dis jou website. Dan kry jy ook 'n outomatiese stelsel by met payment gateways wat gekoppel is aan jou website sodat jy jou bankrekening kan koppel met jou website. As jy 'n produk verkoop vandag, gaan die kliënt kan klik op jou website, die produk koop op jou website en die geld gaan dadelik in jou rekening inkom. Dan gaan die stelsel ook die produk vir jou kliënt aflewer. Nou jy kan dit manual doen, jy kan 'n EFT betaling ook doen en jy kan dit met 'n WhatsApp ook aflewer aan die kliënt of jou kliënt kan op jou website gaan koop. Want daai website, dis so cool. Hierdie is van my selfoon afgeneem. So ek gaan met vakansie en ek het hierdie als op my foon. Ek kan op my website gaan op my foon. Ek kan op my rekenings gaan op my foon. So ek kan op my selfoon sien wat 'n kliënt het my vandag betaal en ek is in beheer van dit. Dis alles myne. En die lekker deel is, soos ek nou gesê het, omdat jy van jou selfoon af werk, is jy in beheer en jy kan werk van enige plek af. So jou kliënt gaan jou betaal met PayPal of 'n debietkaart of 'n kredietkaart of EFT. Enige manier wat hulle kies en daai betaling kom dan nou deur. Jy gaan die proof of payment op jou selfoon kry en hoor hoe lekker is hierdie. Daai geld kom vandag in jou rekening in. Ek het vanoggend 'n $100 sale gehad. Dit was R1600 al vanoggend voor 10. My eerste geldjie vir die dag. So dis heerlik, want ek het dit gedoen vandag terwyl ek my ma gehelp het om te trek. Ons is besig om al haar goed in te pak. Van jou foon af. Dan wanneer kliënte jou betaal met debiet of kredietkaart, kom daai geld in jou PayPal rekening in. Nou PayPal, ons gaan jou help om dit op te stel, is 'n internasionale betaalstelsel wat mense reg oor die wêreld kan gebruik. Ek het nou die dag 'n transaksie uit Amerika uitgehad. Daai kom in met PayPal. Nou hierdie was 'n $900 transaksie van Amerika af, hierdie spesifieke ene. En PayPal vat 'n 4% transaksiefooi, maar dis niks nie. Kyk, ek het nog $854 oor. Ek is baie happy. Ek transfer dit van PayPal af met 'n FNB app na my bankrekening toe. En as jy Capitec of Standard Bank of Absa is, kan jy nog steeds die FNB app gebruik om dit te transfer na die ander bank toe. Maklik en eenvoudig. Nou baie van jou kliënte, veral in Namibië, as hulle van daar af koop, gaan jou met EFT betaal. En daai EFT kom dan dadelik in jou bankrekening in. Jy lewer die produk aan jou kliënt af met 'n WhatsApp. So dit is jou outomatiese stelsel wat jy saam met jou website kry. Die derde ding wat jy kry is, jy kry 'n wonderlike e-learning program wat vir jou stap vir stap gaan leer van Michelle af, waar jy gaan leer hoe om digitale bemarking te doen. Nou Michelle het hierdie program, hierdie stelsel geskep. Ons is baie lief vir haar. Ons kyk elke dag vir haar en sy is gereeld, weekliks is sy in webinars. En sy is ons mentor. Sy is 'n multimiljonêr en 'n digitale bemarkingsekspert en 'n hele nuwe wêreld maak vir jou oop. Nou hierdie e-learning lesse kan jy in jou eie tyd gaan kyk. Ek gaan gou vir jou wys. Die dag wanneer jy registreer en jy gaan jou program koop, gaan dit so maklik en eenvoudig wees dat jy gaan net inlog op Google. Ek gaan gou my Google met jou deel en wys ek gou vir jou. So op my rekenaar het ek vir my 'n kort pad gemaak, 'n shortcut op my desktop. So ek klik op die Digital Growth Community en daar maak my training dashboard oop van Michelle af. Jy klik op View My Products en hier is al my produkte. Nou daar is die $900 Legacy Builder program en jy klik op hom, hy maak oop en daar's al jou opleiding wat jy gaan kry. Hier gaan jy stap vir stap leer. Ek het ook, net soos Marike, niks geweet van die aanlyn wêreld nie. Maar hier in hierdie opleiding het ek letterlik stap vir stap geleer wat is digitale bemarking, wat is digitale produkte, wat is die 2 ure werksdag wat ek moet volg, wat moet ek doen, wat om te sê, wat om nie te sê nie, dis amazing. En jou heel eerste les, dit is so in volgorde, jy klik heel bo op Start Here, hy maak oop en daar's jou eerste lesse saam met Michelle. En dit's e-learning video, so jy kan dit kyk 3 uur in die oggend as jy wil. Môreoggend 7 uur voor werk, vanaand as jy by die huis kom, oor die naweek, in jou eie tyd. Die stelsel gaan self vir jou boekhou waar jy trek. So as jy uitgelog het en jy log weer in, gaan hy vir jou sê jy trek nou op les nommer 30. Daar is how to launch, hoe om jou aanlyn besigheid te lanseer, jou website setup. Jy kan self jou website opstel of Ons gaan ook iemand vir jou kan gee in Afrikaans om jou te help met jou website setup. Jy kan kies wat jy wil doen en daar staan creating your empire, marketing, social media, alles is daar vir jou. So jy kan, hoor gou hier, jy kan rewind en 'n les twee keer oorkyk as jy wil. Ek het baie lesse twee keer oorgekyk en ek het dit so geniet, maar ek is 'n stadige leerder. En in daai opgewondenheid moes ek baie keer twee keer luister en ek moes neerskryf. Maar wat lekker is, jy kan altyd teruggaan. Dis joune. Jy het dit vir ewig. Jy het dit for life. Dis absoluut deel van jou produk. En dit is nou in jou opleiding. Nou die derde, die vierde ding wat jy bykry. Hierdie was nou jou e-learning program wat vir jou presies gaan leer. Die vierde ding wat jy bykry, is lewenslange ondersteuning. Hoor gou hier. Jy gaan net een keer inskryf en net een keer 'n registrasiefooi betaal wanneer jy jou program koop. Maar jy gaan vir die res van jou lewe gaan jy deel word van Michelle se program en al die opleiding verder gaan gratis wees. Oh yes, gratis. Sy daag nog steeds op met webinars waar sy vir jou die nuutste inligting deurgee en al daai kry jy gratis. So jy word deel van 'n program wat jy kan volg. Nou jy het twee wat jy kan deelneem in. Die ene is in Engels, is Michelle se. Daar's 61 000 mense reg oor die wêreld op hom. Die ander een is in Afrikaans en ons het 1800 mense daarop. Ons het nog 'n kleintjie in Engels ook. So jy is in verskillende klaskamers en jy kan jou taal kies en jy kom groei saam met ons. Jy help mense om ekstra inkomste te bou en jy word betaal vir dit wanneer jy hierdie doen. Julle, om te dink dat jy verdien geld, maar jy help ook ander mense en jy skep werk vir 'n werklose Suid-Afrika. Nou daar's jou hele stelsel. Daar's die vier komponente wat ingesluit is: jou webwerf, jou outomatiese stelsel, jou e-learning program en jou lewenslange ondersteuning. Nou, dit vat jou 2 ure 'n dag om hierdie te doen. Jy gaan aanvanklik in die begin 'n bietjie meer spandeer om net jou basiese opleiding op te vang, maar van daar af, die oomblik dat jy in roetine kom, is dit 2 ure 'n dag. So jy help mense om geld te maak aanlyn en hulle drome te finansier, nê? Nee? Nou, daar's die vyf programme. Die kleintjie heel bo is die $100, die 300, 600, 900 en $1400. En onthou, jy kry 'n 100% profijt op elke een van hulle wanneer jy hulle verkoop. Nou, hoe kan 'n mens begin? Kom ek wys gou vir jou byvoorbeeld die $300 program, die Passive Daily Pay Blueprint. Die eerste keer wat jy wil begin, gaan jy jou stelsel koop. Jy gaan jou stelsel koop, jy gaan registreer met $39 en jy gaan jou w.adres koop, jou eie ene om jou webwerf te host. En niemand kan dit van jou af wegvat as jy dit gekoop het nie. Jy is jou eie baas, jy het jou eie besigheid begin. So jy koop hom die eerste keer en hy gaan jou omtrent $380 uitwerk. Maar raai wat? Met jou eerste sale, met jou heel eerste sale, maak jy 'n 100% profijt. So as jy 380 spandeer het en jy het jou eerste sale, vat jy daai hele $300. So al wat jy moet doen, is jy moet jou eerste sale hê en dan maak jy amper al jou geld terug. Né? Nee? En dan breek jy gelyk met jou eerste sale. So ek sê altyd vir die nuwe bemarkers, al wat jy moet doen, is kry net jou eerste sale. Want met jou eerste sale breek jy omtrent gelyk. Meeste van jou geld teruggemaak en dan kan jy relax. Want van daar af is dit skoon profijt, jy's in profit mode. En alles wat jy dan maak, gaan jy hou. So kyk gou-gou hierdie wiskunde som. As jy vier $300 programme verkoop het, nê? Nee, dan het jy, of as jy, daai is nou vir die kleintjie, daai is vir die $100. Wag, ek gaan so 'n bietjie aanskuif. Jy koop die stelsel een keer. Jy kry herverkoopregte op die stelsel en jy verkoop hom soveel keer soos wat jy wil, maar elke keer wat jy hom verkoop, kry jy 'n 100% profijt. Elke keer. Jy bemark hierdie as 'n beginpunt en onthou, Marika het vir jou gesê, dis net aan die begin om te leer om op jou voete te kom en so gou as moontlik geld te maak. Dis hoekom alles klaar vir jou gedoen is. Waarna kan jy vir jou ekstra inkomste strome skep. So, en jy kan kies hoeveel jy wil skep. Nou daar's die twee komponente. Jy het jou program en jy het jou outomatiese aanlyn besigheid en daai twee saam vorm dan jou eerste aanlyn besigheid. Nou watse inkomste strome kan jy alles skep hier uit? Wel, jy gaan leer om affiliate marketing te doen. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep. Jy gaan leer om social media monetization te doen. Jy gaan leer om bemarking te doen vir ander besighede of jy kan jou eie besigheid wat jy dalk ook het outomatiseer. En jy gaan leer om digitale dienste te verskaf as jy wil, dis 'n opsie. En jy gaan leer om hierdie program te verkoop. Julle, dis 'N Nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. En daar's alles wat jy gaan leer om te doen binne in hierdie program. Nou vanaand klink dit baie, dis oorweldigend, dit klink soos Grieks, maar moenie bekommerd wees nie, jy het tyd. En jy kan so lank soos wat jy wil vat om jou opleiding deur te werk. Onthou nou, ek kan nie hierdie genoeg sê nie. Jy bepaal jou eie inkomste. Ek het altyd gewerk vir R15 000 'n maand met 'n ceiling op. En dit is wat my so moeg en moedeloos gemaak het, want ek kon nooit daai ekstra's bekostig vir my familie nie. Nou gaan jy baie meer as dit verdien, want jy gaan bepaal hoeveel jy wil verdien. So kies jou inkomste. Nou, dis 'n klaar opgestelde program en stelsel wat jou eie besigheid word. En jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop daai hele stelsel. Daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies. En onthou nou, dis jou eie aanlyn winkel. Jou eie besigheid, jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Nou, hoe begin jy? Die eerste stap, jy koop jou program en jy kies watter een van die 5 programme wil jy graag mee begin. Daai program wat jy koop, koop jy by jou bemarker en dit is hulle 100% profijt. Hulle vat 'n 100% profijt daarop en net so wanneer jy die stelsel bemark, kry jy daai 100%. Nou ek wil julle gou vertel, die aand toe ek my program gekoop het, ek het begin met die $900 program en toe ek betaal vir dit, toe was ek so benoud want ek het die geld gaan leen, net soos Marika, ek het nie die geld gehad om te begin nie, ek was in groot finansiële moeilikheid. En voor ek daai geld EFT, toe dink ek vir myself, wat as ek nou 'n fout maak? Wat as ek hierdie geld verloor? En die volgende gedagte kom in my kop in, ek betaal dit vir Mariana. Ek het hierdie stelsel gekoop by Mariana. En sy bly in Hoedspruit. Ek het haar advertensie gesien op Facebook en ek het haar gebel en vir haar gevra hoe werk dit. En daai aand voor ek die geld oorbetaal, toe besef ek, oh my word, ek betaal hierdie vir haar, dit gaan haar bless. Ek gee dit nie vir 'n maatskappy wat gaan verdwyn en ek en my geld is weg nie. Ek betaal dit actually vir 'n familie oor en daai was my die lekkerste gedagte. So jy koop jou program by jou bemarker, dis hulle 100% profijt. Die tweede stap, wat kry Michelle? Sy het die stelsel gebou. Hier's wat sy kry. Sy soek net daai $39 registrasiefooi. Jy gaan net een keer 'n registrasie en admin fooi betaal, net een keer, om te kan registreer op die wêreldwye stelsel, om te kan inlog, net een keer. Dan die derde stap, dan koop jy jou eie domein op die internet om jou w. Wel, dis die hosting vir jou website, dis jou w. adres. En daai is ook vir 12 maande wat hy gaan hou. So nou is jy opgestel vir die volgende 12 maande. Dis jou 3 stappe, dis jou opstelkostes. En wat moet jy nou doen? Jy moet net jou eerste sale hê. Want met jou eerste sale gaan jy jou meeste van jou geld terugmaak. Want jy vat 'n 100% profijt op jou program. So ek sê altyd baie keer, jy het geen risiko nie. Geen risiko nie. Jy moet net jou program koop, jy moet hom een keer verkoop en jou kop is deur. Van daar af is dit skoon profijt. So kom ons kyk gou-gou watter stelsel gaan vir jou werk. Nou die kleintjie is die Launchpad. Hy is ideaal vir beginners. Hy is 'n $100 en hy leer vir jou net hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Nou, kom ons kyk gou die wiskundige syfer. As jy 6 sulkes verkoop het, maak jy R10 000 profijt vir die maand. So net 6 kliënte. En baie van ons het soos 20 en 25 kliënte elke maand, nê? Nee? So jy het net 6 kliënte nodig om daai 10 000 te maak. Jy het zero ondervinding nodig, onthou. So daai is die kleintjie, die $100 ene. Dan het ons die $300 Passive Daily Pay Blueprint. Dis 'n 2 ure werksdag wat jy daar volg. Nou by hom kry jy die $100 en die $300. Jy kry 2 programme met hierdie ene, 2 inkomste strome. So sy waarde is $400. Maar jy gaan vir hom betaal $300. Nou hierdie ene gaan 'n bietjie verder. Jy leer om jou besigheid te lanseer, plus hier leer jy hoe om die 2 ure werksdag te volg wat ons gebruik om dollars te begin verdien. Dan is daar die volgende, o, kom ons kyk gou die wiskunde som. As jy net 4 kliënte het 'n maand met hierdie $300 program, dan maak jy R20 000 profijt. So daar's vir jou 'n R20 000 'n maand salaris. Maar oor 10 maande van nou af, op daai tempo, het jy R200 000 profijt gemaak. En hierdie besigheid het jou uitgewerk net $380. Dis omtrent so R6300. Maar jy het R200 000 profijt gemaak oor 10 maande van nou af. Dan is daar die $600 program, dis die Digital Mastery ene. Sy waarde is omtrent R1000, want met hom kry jy die $100, die 300 en die 600 ingesluit. So jy het die waarde van R1000, $1000, en jy gaan vir hom betaal $600 met jou registrasie en jou domein. Maar kyk gou hierdie wiskundige som. Jy het net 4 kliënte op hom en jy het R40 000 gemaak. Oor 10 maande van nou af sit jy met R400 000 se inkomste. En dis hoekom Marika vanaand sê sy's amper op R1 miljoen, want sy het net konsekwent haar besigheid gebou oor 'n tydperk. Dan is daar die Legacy Builder program. Kyk gou hierdie waarde. Jy kry, wanneer jy die Legacy Builder program vir jouself koop, dis die $900 ene. Jy kry 4 inkomste strome. Jy kry die $100 ingesluit, die 300, die 600 en jy kry die $900 program. So die waarde is $1900 en jy het hom een keer gekoop vir $900. Dis enorme waarde. Nou as jy 4 kliënte het met hom, het jy R60 000 gemaak. Dis 'n R60 000 'n maand paycheck, hierdie ene. Oor 10 maande van nou af het jy R600 000 se profijt gemaak. As jy dit kan maintain en jy gaan, want as ons dit doen, dan kan jy dit ook doen. En kom ons kyk gou die groot Legacy Builder Bundle Pack. In hierdie ene gaan jy 'n bietjie verder. Hier gaan jy leer om AI te gebruik. En wanneer jy hierdie ene koop, dan kry jy massiewe waarde, want jy kry 5 inkomste strome. Jy kry die 100, die 300, die 600, die 900 en die $1400 programme, alles ingesluit met al die opleiding. Dis die full house. Die waarde is 3300 van al hierdie inkomste strome. Jy gaan net $1400 vir hom betaal. En as jy net 4 kliënte het wat hierdie program of hierdie stelsel by jou koop, het jy al klaar R92 000 gemaak vir die maand. Oor 10 maande van nou af sit jy met R920 000 se inkomste. Dis die nuutste ene op die mark met die nuutste inligting. Dis waar jy gaan leer om AI te gebruik. En dan, baie mense vra altyd, kan ek klein begin en later upgrade? Ja, jy kan. So jy kan byvoorbeeld op die kleinste ene begin wat die $100 is. Jy kan later upgrade na 'n groter program toe en dan gaan jy net die verskil inbetaal. So as jy die $100 begin en jy wil later upgrade na die $600 toe, gaan jy net $500 verskil inbetaal. Weer 'n keer jou registrasiefooi, maar dis so die moeite werd. Dan kyk gou hierdie wiskundige som. As jy die $900 program 57 keer verkoop, het jy R1 miljoen in inkomste. Maar dan het jy daai geld wat jy spandeer het 57 keer teruggekry. Nou dis waar Marika vanaand is, amper is, baie naby aan. Sy's amper op haar eerste miljoen rand. En sy het daai besigheid begin vir $900. So sy het daai $900, daai geld wat sy spandeer het, het sy nou al amper 57 keer teruggekry met die inkomste wat sy tans het. En dis vir my amazing, elke keer as ek hierna kyk. Nou julle, dis hoekom families hierdie risikovrye stelsel kies, want dit is 'n stelsel wat jou vrymaak omdat jy elke maand einde nie stres oor uitgawes nie. Onthou nou, jy hou al jou profijt vir jouself. Jy het nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie. Jy het nie 'n maandelikse uitgawe vir hierdie nie. Jy het geen risiko nie. So as jy vanaand wonder of hierdie vir jou gaan werk en jy wil graag kom kuier in ons klaskamer, dan kan jy. Ons het 'n ekstra inkomste stroom geskep en dis ons A-span klaskamer en hy werk so. Jy kan kom kuier as 'n student en kom leer saam met ons en jy kan 7 dae gratis. Jy gaan sien wat is passiewe inkomste, digitale produkte, digitale bemarking, hoe werk hierdie lisensie wat Marika van gepraat het, hoe werk die program? Alles is in 'n kort kursus vir jou saamgestel. Dis 'n app wat jy download op Google Play Store en jy kan die app download op jou foon en dadelik inskakel. En hy werk so. Jy kom in as 'n student, jy kom leer. Elke keer as jy iemand uitnooi en hulle subscribe, kry jy $5 kommissie elke maand, nie een keer nie, elke maand wat daai mense gesubscribe is. So as jy 37 mense uitgenooi het, maal $5, het jy $185 gemaak en dis omtrent so R3000. So dis hoe jy vir jou 'n ekstra inkomste kan bou. Kyk hierdie som, as jy 100 mense uitgenooi het, kan jy 'n R8000 'n maand verdien, net as 'n student, net om mense in te nooi. So dis ook 'n opsie en dis hoe jy jou salaris kan vervang, nê? Want dit kan 'n hele salaris word vir jou oor 'n lang termyn, net wanneer jy 'n student is in ons klaskamer. So dis 'n 7-day free trial as jy wil kom en kom kyk hoe werk dit. En al wat jy moet doen, is jy moet net jou bemarker of die persoon wat jou uitgenooi het kontak en vir hulle vra om jou daarin te skryf. So julle, hier's my uitnodiging nou. Boek 'n Wi-Fi of 'n video call met die persoon wat jou vanaand uitgenooi het. Dis jou bemarker. Want dis tyd vir jou om te skuif van, ons het laasweek gepraat van skuif van benoud tot by bevoorreg, nê? Nee? Marike was daai benoude mamma wat een dag haar hand opgesteek het en gesê het, "Ek is bereid om hierdie kans te vat," en kyk wat het gebeur. So vanaand is dalk jou aand en ek wil gou vir jou uitnooi. Al wat jy moet doen, is boek daai Wi-Fi of daai video call met die persoon wat jou uitgenooi het en vra vir hulle, ek het dalk nie al jou vrae beantwoord nie of dalk is daar nog goed wat jy wil weet. Hulle sal vir jou 'n demo kan doen, al jou vrae kan beantwoord en dis ook die voorreg is, as jy by daai persoon koop, gaan daai persoon ook jou hand vashou en die pad saam met jou stap. Dis so lekker. Jy gaan saam met ons kom leer, jy word deel van ons digitale familie en jy's nooit alleen nie. Dis jou eie besigheid, maar jy's nooit alleen nie. So, dis hy, julle, skuif van benoud tot by bevoorreg en neem daai aksie. Nou baie baie dankie vir almal van julle wat saam met ons kom kuier het vanaand. Ek hoop dat hierdie vir jou 'n nuwe wêreld oopgemaak het soos wat dit vir ons gedoen het, en ek hoop hierdie is die begin vir julle familie van baie baie groot dinge. Onthou, jy's welkom om saam met ons te kom kuier in ons klaskamer vir 7 dae gratis en al ons live sessies saam met ons te kom bywoon. Nogmaals dankie en ek hoop jy boek daai Wi-Fi of video call saam met jou bemarker, want dis jou tyd vir finansiële deurbraak. Baie baie dankie vir julle tyd, julle, en mag julle vanaand baie lekker slaap. Dankie, dankie.